Goeiedag. Vandag is ons by dag 19 en die tema gaan daaroor dat die duiwel van die begin af Jesus se plan, God se plan deur Jesus wou kortwiek. Hy wou dit stop, hy wou dit keer. Ons sien dit al van die Israeliete toe hulle in Egipte in slawerny was, hoe Farao die Hebreëse seuns of Hebreëse seuns probeer doodmaak het om daai plan te stop. En daar is 'n direkte verbintenis tussen Moses wat hulle fisies uit slawernij uitgevat het en ook in die Nuwe Testament waar hulle ook die seuns onder 2 jaar wou doodmaak en dit was die duiwel se plan om te keer dat Jesus gebore sou word, op die aarde sou stap vir ons 'n voorbeeld kon wees en dat ek en jy gered kan word. En ek wil jou daaraan herinner vandag. Daar is 'n vyand wat wil kom slag en steel en uitroei en dit is belangrik vir ons om te verstaan dat God het deur al die eeue het sy plan staande gebly in Christus en het hy gesterf en is die oorwinning behaal sodat ek en jy gered kan word en die ewige lewe kan hê. Ek dink partykeer is ons ook ons eie vyand waar ons partykeer goed doen teen God se wil. So ek wil jou aanmoedig dat ons sal verstaan dat die oorwinning reeds behaal is en dat ek en jy meer as oorwinnaars is en alles het wat ons nodig het om Christus te dien. Mag jy vandag geseend wees en ook daai verlossingswerk van Christus eerstehands ervaar. Geniet jou week.